sit vandag hier so met Teens de Beson, ons opsteller van die jaarlikse bankose verslag. So Teens, wie is die beste bank? Wel, die beste bank gaan afhang van wat jy van die bank wil hê. Solidariteit kyk in die bankose verslag spesifiek na wie is die goedkoopste bank. So, as jy nie vreeslike behoeftes aan takke of so iets het nie, is Steinbank en Bank Zero by verre die goedkoopste. Banke, hulle kom in teen omtrent derde wat van hulle kompetisie. En kom, maar as jy iemand is vir wie dit belangrik is dat jy jou transaksierekening by dieselfde bank is as byvoorbeeld jou kredietkaart en jou huislening, dan is F&B in die goedkoopers twee kategorieë ook die gemaklike wenner. En dan as jy 'n bietjie meer gesofistikeerde bankdienste het of meer ekstra waarde wil hê in die duurder kategorieë premium rekeninge, dan wen Nedbank daai kategorie hierdie jaar, terwyl hulle in die vorige jare nie gewen het nie. Is daar groot verandering in die bankwese wat jy in die laaste jaar kan sien? Ja, een groot verandering is PayShap wat bygekom het wat onmiddellike betalings tot R3000 aansienlik goedkoper maak. Dis ook regtig onmiddellik en jy kan dit na 'n bankrekening of na 'n selfoonnommer doen. So dit was 'n groot verandering. En dan ook banke se beloningsprogramme het aansienlik meer uitgebrei geraak en hulle het beloof om dit ook bietjie meer deursigtig te maak sodat ons dit volgende jaar weer kan ontleed. In terme van fooie, kan jy agterkom dat daar kompetisie is? Ja, dit raak al meer kompeterend. Dit raak vir al op die bonnelrekeninge al meer waarskynlik dat die 99 of 109 of daai maandelikse bedrag al gaan wees wat jy vir die maand betaal. So, dit was die bankose verslag. Gaan maak seker dat jy dit besoek by www.solidariteit.co.za om seker te maak dat jy by die beste bank is.